Was sind so die Vorbilder von Fektur? Was haben spezifiek kyk na die laaste werk wat ons behandel het oor puntproduk en toepassings van puntproduk. So onthou ons het gesê daar's twee formules. Ons kan die puntproduk uitwerk as ons die grootte en die hoek het. So as hulle vir jou twee vektore se punte gee, se groottes gee en die hoek, dan kan ons die formule gebruik. Of as hulle net die koördinate gegee het, dan kan ons die puntproduk so uitwerk deur die koördinate te gebruik. So hierdie is koördinate. Daai kan ons gebruik as ons die grootte en die hoek tussenin het. So in ander woorde, as hulle vir ons 'n vektor gee, daai is 3 lank, daai is 5 lank en die hoek is pi op 3. Dan kan ons daai ookie doen. As hulle sê daai is een vektor, die is ander vektor, daai is 0, 3, hier is minus 4, minus 2, minus 3, dan kan ons die puntproduk uitwerk met die koördinaat manier. Goed, so toepassing het gesê, as ons kan die hoek uitwerk tussen twee vektore. So kom ons kyk na oefening bladsy 39. Nommer 5.1. Hulle sê bepaal die hoek. Ons kyk gou hierso. Bepaal die hoek tussen die vektore, dan gee hulle twee vektore. So kom ons 5.1. So ons minus 1 en 4 en 2 en 6. So ons moet die puntproduk uitwerk. Hierdie spesifiek vra hulle die hoek tussen die twee vektore. So ons gesê as ons die puntproduk kan uitwerk, wat ons kan uitwerk met die formule, dan kan ons ook die grootte uitwerk, en as ons die grootte het, dan kan ons die hoek uitwerk. So ons gaan hierdie formule basies gebruik om met cos theta. So cos theta het ons dan gesê gaan wees a se puntproduk met b gedeel deur a se grootte maal met b se grootte. So eers moet ons die puntproduk uitwerk van A. En omdat ons die twee punte het, kan ons net sê dis die x van A maal x van B plus die y van A maal y van B. So ons kan die x se hierso opmaal. So minus 1 maal met 2 gee vir ons minus 2. 1 maal met minus 2. Minus 1 maal met plus 2. Plus 4 maal met 6. So dit is minus 2 plus 24. So dit is 20. Goed, so dit is die puntproduk wat ons uitgewerk het. Nou moet ons die grootte van A uitwerk, want ons het die grootte van A nodig en die grootte van B. Ons sê die grootte van A sal wees 1 kwadraat plus 4 kwadraat se wortel. So is 1 plus 16 is 17, wortel 17. En B se grootte is 2 kwadraat plus 6 kwadraat se wortel. So dit is 4 plus 36. So dit is wortel 40. En nou kan ons hierdie gebruik, want ons het die puntproduk uitgewerk. Ons het die groottes uitgewerk. Ons daarso uitgewerk het en daarso. Ons het daai twee, so nou kan ons die hoek uitwerk. So cos theta gaan wees 20, gedeel deur wortel 17, want die grootte is van een vektor, maal die grootte van die ander vektor, wortel 40. Ok, so onthou, jy moet op radiale wees. So ons op radiale daar, daar kan jy sien, dan wees radiale. So ons second function cos, dit is wel die hoek uitwerk, en dan is het 20 op wortel 17 maal wortel 40. En dit gaan wees
0,6, 0,7 na afgerond. So daar het ons uitgewerk wat is die hoek tussen daai twee vektore. Goed, so kom ons kyk na die volgende hier nie. Kom ons vat sommer 6.1. Bepaal die volgende of die volgende vektore loodreg op mekaar is. So nou moet ons kyk of hulle loodreg is. Sodra hulle vra loodreg, dan weet ons puntproduk moet gelyk wees aan 0. So ons werk nog steeds die puntproduk uit. 6.1 van 2 en minus 4 en 1 en 8. So puntproduk is dan die 2 maal met 1 is 2 en minus 4 maal met 8 geef jou minus 32. So dit is minus 30. So hierdie twee vektore is definitief nie loodreg nie. Dan gaan ons sê net, jy kan nou sê, daar is A, daar is B. A is dan nie loodreg nie. Op B nie. Goed. Dankie. Ek sal probeer nou die huiswerk self en kyk of jy reg kom.